Gemeente, goeiemorgen. En baie welkom vanoggend hier in die erediens. En zelfs ook Huis Groenland, baie welkom aan julle wat ingeskakel is vanoggend. Net gou so 'n paar afkondigings. Hierdie week en volgende week is nogal 'n bedrywige week vir ons in die gemeente. So ek wil hê julle moet baie mooi luister en dan moet julle ook dit gaan oordra na buite toe. Wat hierdie week gaan plaasvind en selfs volgende week ook. Ek gaan so hier en daar so 'n bietjie vat aan die afkondigings. Julle het dit gekry. Julle het dit ook elektronies gekry. So dit help vir ons as kerkraad baie as julle nie daardeur wil werk. As ons kyk op bladsy 2 die dagboek. Is daar heelwat dinge wat ook vroeg in die week gebeur, maar ek wil daarvan donderdag die 26ste wil ek so 'n bietjie stil staan. Wat ek so 'n bietjie later sal doen. Dan kan ons kyk na die lief en leed, daar is mense wat siek is in ons gemeente, en as daar nog is, asseblief bid vir die mense, daar goed, ek sien Tertius is nog steeds op die lys, maar hy het al van laaste zondag af lekker hier rond gejive, so ek dink hy is gezond. Dan op die derde bladsy, baie belangrik is die verjaardag. Ek sien daar is 2 gemeentelede wat vandag verjaar is, Moller of Moor en JP van Jaarsveld. Dan is daar ook 'n ander lot wat hierdie week verjaar, baie geluk aan julle, is hier van julle in die kerk vanoggend. Nie een is so, hulle het gesê, as julle nie hier is, ja, vat ek al die smarties vir my. So, baie belangrike gas vanoggend wat kom kuier het vir ons in die kerk. Susan Roberts se ma, Peris se skoonma, Joan, baie geluk. Ek weet nie eens ons jou verjaardag mag sê nie, maar jy het dit self afgekondig hier so voor die deur. Vandag is sy 70, baie baie geluk. En ek hoop jy het ook 'n goeie dag saam met jou kinders hier so. Hier is 'n pakkie smarties vir jou. Ons sal dit nou vir jou oorhandig, vir ons sal ons met toedraai en geskenkpapier. En daai goed is so ja. Luister gemeente, dan vanaf donderdag, 26ste is het hemelvaart. So ons het 'n interkerklike hemelvaart diens. So ons so gesamentlik met een of ander kerk, 2 kerk, ek weet nie dominee hoeveel kerke betrokken gaan wees nie, maar het maak ook nou nie saak nie. Dis 'n interlike kerkdiens en hy begin 6:30 donderdag aand. Dis ongelukkig nou nie 'n vakansiedag nie, maar ek dink baie vat. Maar daai as 'n gewone verlofdag. Dan vanaf Sondag die 29ste begin ons Pinkster erediens. En ons is bevoorreg dan ook om Dominee Johan Symington hier te hê en hy gaan ook die week se Pinkster vir ons lei. So baie insiggewend. Julle sal sien daar soos van die 30ste af, by ander woord hy begin Sondag en dan Maandag tot Donderdag die 2de. Wat hy dan vir ons sal doen en dit is elke aand 6:30 wat ons by mekaar gaan kom en dan Saterdag die 11de Junie dan het ons weer 'n lekker by mekaar kom. Dit is die oes af Makiti. Ek dink daar gaan seker later afkondigings wees ten opsigte van wat ons daar gaan doen. Die braai wat ons gaan nou en daai dinge, so dit kom later. So moet nou nie bekommer daaroor wees nie. Dan sien julle sien op die laaste bladsy is waaroor die hele Pinkster reeks gaan. Die wind waar hy wil. So dis is nogal baie interessant gewees om te sien wat hy vir ons gaan sê ten opsigte van die dele uit die Bybel natuurlik uit. Dan het ons ook initiatief afgestuur van ons wil 'n bietjie fondse insamel. Daar is weer wegneem etes. Julle sal sien ons het dit ingesit by die afkondigings. Wat julle dan kan bestel hierso vanaf Maandag die 30ste tot Donderdag Junie sien ek is gratis. Dit is 'n sop en brood wat ons dan gaan kry in die saal. So om ander woorde, van vandag af kan julle al reeds julle bestellings plaas. Julle kan dit ook per WhatsApp doen, julle bestellings plaas en julle kan selfs by die kerkkantoor kan inhandig in daai goede en dit moet voor Vrydag die 27ste Mei moet alles in wees.
En julle sal sien daar bo staan het in vet letters gedruk. En die, wanneer julle dit kom afhaal, is tussen 5:30 en 6:15. Maar ek wil een ernstige beroep doen op julle allemaal, asseblief, moet het nou net nie kom haal en dan huis toe gaan nie. Bere dit liever in die kar en kom, wees deel van ons. Met die Pinksterrees, wat het gaan baie interessant wees. So draad het oor ook aan bure, en daar goed, allemaal is welkom. So, dankie, dit is al van my kant af. Baie dankie, oom Aubrey. Goeiemôre, liewe vriende van my kant af ook. Ek hoop julle het allemaal 'n wonderlike week agter die rug gehad, en ek glo dat julle ook vanoggend hier is met 'n doel en met 'n rede, en ag ja, dat jy regtig vanoggend die Here se stem sal kom hoor en net sal kom tuis kom hier in God se teenwoordigheid. God het ons hier voor hom saamgebring in die naam van Jesus. Jesus die Christus. Aan hom wat op die troon sit, behoort die lof en die eer. Mag sy naam geheilig word. Mag sy koninkryk kom. Mag sy wil geskied, ook op die aarde, net soos in die hemel. Aan hom behoort die krag en die heerlikheid, tot in alle ewigheid. En vriende, daarom groet ek julle nou in die genade en vrede van die liefdevolle God en Vader, en van Jesus Christus, ons Here. Amen. Hoe anders kan ons dan nou, as om dit te vier, hierdie genade te vier, as ons tegnologie net wil werk, dit het die heel oggend fantasties gewerk. Kyk maar of mama net daar weer 'n draaitjie kan wikkel, voordat ons sing, daar is hy. Ok, dit is maar net die humor ook van die Here wat hier inkom, wat net vir ons wys elke nou en dan, dat ons is so afhanklik van hom, en dat ons kan doen net wat ons wil, ons is afhankelijk van die Here. Vriende, kom ons staan en ons vier die genade van God wat ons nou net ontvang het, en met die twee lofliedere. Die goedheid Heer kan ons nie peil nie, wie word daardeur nie diep getref, niks anders spring vir ons die heil nie. Wil ons hart tot u verhef, o nie alleen ons dank en Heere, u wat ons in u liefde lei, u sal ons nooit vergeet nie Heere, u wil ons in die waarheid lei. Soms wil ek net hebel in refreine wat u verstaan, want hoe kan ek in woorde u verheerlik vir my bestaan? Soms kom daar 'n stilte oor my lewe as ek kniel, maar soms breek dit uit in lofsang en dit val my moedelose siel. Halleluja, halleluja, o my Heer, halleluja, sing ek innig weer en weer. Vriende, mag ek vanoggend vir jou vra, bely jy nog jou sonde met berou? Draai jy nog om na Christus toe? Het jy saam met Christus gesterf, maar meer as dit, het jy saam met Christus opgestaan? Sit net vir 'n oomblik so en maak jou oë toe en luister dan net na hierdie wonderlike geloofsbelydenis.
Ek glo in God die Vader wat alles geskep het. Ek glo in die Seun wat die mens kom verlos het. Ek glo in die Heilige Gees wat my daagliks vernuwe en lei. Here God, dankie dat ons kan kom stil word vanoggend en kan kom bely dat ons sondige mense is. Here, dankie dat ons dit volkome voor u voete kan kom neersit en dat ons daardeur kan weet dat ons vergewe is. Here, u het ons volkome skoon gewas. Ons is spierwit van vooraf, want u het al ons sondes weggevat. Ons is skoon gewas soos die sneeu. Here, dankie dat ons daardeur werklik kan leef. En dat ons deur hierdie lewe u kan dien. Dat ons u kan lief hê met ons hele wese. En Here, dankie dat ons deur u liefde ook ons naaste kan lief hê. Amen. Ek was nou 'n tydjie gelede, ek dink so 2 weke laas hier gewees, want ek moes uitgehelp het om te preek en laas naweek het ons huweliksverryking kamp gehad vir die jong egpare wat fantasties was. So waar is die kinders? Ek het julle regtig gemis. Ek het lanklaas die kinders gesien, want julle moet asseblief nou hier voorkom sit dat ons weer julle wonderlike gesiggies kan sien, want julle kikker elkeen van ons se dag op as ons vir julle sien. Weet julle dit? Weet julle dat ons julle so lief het? Môre julle. Ooh, julle slaap nog. Die son is op, hoor. Môre julle. Ah, luister. Hoe gaan dit? Mooi, ek kan sien dit gaan goed. Ek kan sien. Ek sit bietjie nader hierso, Joshi, daar's hy. Sit bietjie hier by die warm kringetjie. Ek wil gou hê julle moet julle oë toemaak asseblief. Toe, mag jy loer nie. Hulle mag nie loer nie, ek sien julle. Okay, nou mag jy oopmaak, maar jy moet daai kant toe kyk. En dan moet jy opstaan en dan moet jy 'n ry vorm hier agter Jada. Maar jy kyk daai kant toe. Daai kant toe. Jy kan daar voor staan, staan daar voor, ek bedoel daai kant toe voor Jada. O, voor Jada, sorry. Gaan daar in die ry, staan daar by jou sussie in die ry. Daar's hy. Julle staan sommer van kort en lank. Okay, nou kan jy maar omdraai. Okay, Jada, kyk gou en dan sê jy vir my wat dink jy moet jy doen? Okay, gaan laat ek sien. Gaan nou maar ry. Gaan. Ah, sy sien party manne. Oei, Louis met sy eie maniere, daar's hy, mooi seun. Gaan. Woe, dit is Louis. Dan is hy mooi. Oké, okay, nou terug, gaat ons sien of jy hulle pad terug. Wacht. Dan is hy. Mooi. Jy kan terugkom. Kom maar, direct na. Gaan, Christian. Gaan. Dan is hy. Vannacht. Go, Louis. Seens, meisies verskil so mooi. Dan is hy. Go. Mooi. Daar is hy, mooi versigtig. Daar is hy. Ok, nou kan jy weer sit, as jy lekker wakker. Sit gou. Ok, Louis, sê jy gou vir my, mama. Hoe het jy geweet wat jy moet doen, toe jy kyk? Wat is daai? Jy, Jada, voetspore. Nou, wat doen mense as jy voetspore so sien? Wat, die eerste ding wat jy dink is wat, Christian?
Jy volg dit. Dit kom net natuurlik. Toe jy die voetspore sien, toe voel jy, okay, hier gaan ek nou. Hier gaan ek nou met in die voetspore loop. Nee. Nou weet julle wat? Baie keer in die lewe is daar maatjies wat ons na opkyk en dink, "Wow, hulle is so cool, hulle het alles wat lekker is, hulle lyk altyd so gelukkig. Jy wens jy was soos daai maatjie." En weet jy wat doen ons? Ons volg in hulle voetspore sonder om eers twee keer te dink. Jy kyk hoe hulle hare maak, jy kyk hoe hulle hare kam, seuns hou sien kuifie staan op, hulle kuifie staan op. Jy dink dit is net die manier wat jy moet doen. Cool klere, cool tekkies, daai tipe brands, ek weet nie wat se brands alles nie. En dan dink jy, dit lyk so mooi, so nou gaan ek ook so wil wees, want kyk hoe gelukkig is hy. En dan volg mens daai voetspore. En as jy dalk nader aan daai persoon of maatjie kom, kom jy agter, maar alles is dalk nou nie so perfek soos wat dit lyk van buite af nie. Hierdie maatjie hou daarom baie van vloek, jong. Jo, hoe meer ek nou naby hom beweeg of haar beweeg, kom ek agter, sjoe, hy hou ook baie van skinder of sy hou baie van skinder. Nou kom jy of agter, ooh, jy weet nou nie so mooi of dit die regte voetspore was om te volg nie. Dan moet jy 'n keuse maak. En wat is daai keuse? Om op te hou daai voetspore volg. OK, baie mooi. Wie se voetspore kan jy volg sonder om eers 'n bietjie te twyfel? Amorei. Hoekom? Baie mooi. Jesus doen niks sonde nie. So hy gaan jou nooit langs die pad teleurstel nie. Hy is baie liefdevol. Hy se hart vol vergifnis en vol genade en hy lei jou na die ewige lewe toe. So hoekom wil jy ander mense se voetspore volg as jy klaar voetspore het wat jy moet volg? Moenie dat mense te veel kyk na ander mense of maatjies wat vir jou reg lyk of gelukkig lyk nie. Jy het klaar voetspore om te volg en dit is Jesus se voetspore. En hy het jou klaar gemaak nes jy is vir 'n rede. So jy hoef nie te verander of soos iemand anders te wees of iemand anders se voetspore te volg nie. Net Jesus se voetspore. En dan sal jy kom waar jy moet wees en jy sal gelukkig wees. Is dit reg? Yes. Sluit gou julle oë. Jesus, baie keer is dit so moeilik om te weet wat se pad ons moet vat of waartoe ons op pad is. Maar Jesus, as ons elke dag u voetspore volg en nie toelaat dat ons van die pad af dwaal deur ander voetspore te probeer volg en iemand te wees wat ons dalk nie is nie. Dan sal ons kom, Here, waar U ons wil hê en dan sal ons gebruik kan word. Bid regtig vir elkeen wat hier is om dit te besef en elke oggend te weet hulle moet net U voetspore volg. Amen. Ons kan klasie toe gaan. Kom kry eers 'n suig lekkertjie hier by. Vriende, kom ons sit net 'n oomblik en ons sluit ons oë en dan word ons net stil vir so klein rukkie. Soos jy daar sit, neem in die geluide wat jy dalk hoor. Neem in dat jy dalk op 'n harde bank sit en dit jou so wil begin steer. En los dit nou alles agter jou en vergeet daarvan. En neem in dat jy nou saam met medegelowiges, saam met jou geloofsfamilie, vanoggend in die huis van die Here is.
hierdie plek waar jy onvoorwaardelik welkom is. Waar dit nie saak maak wie of wat jy is nie, jy is hier want God het jou genooi. En dit is genoeg. Here, waar ons nou gaan nader tot die woord, wil ek vra dat u met elkeen van ons sal kom werk vanoggend. Dat u die boodskap wat u vanoggend vir ons wil gee aan elkeen van ons sal kom open. En Here, dat ons werklik u stem sal hoor. Dat ons sal hoor wat u vir ons wil sê, nie wat ons graag wil hoor nie, of nie wat ons dink ons wil hoor nie, of nie wat ons wil hê moet gebeur nie. Maar dat ons werklik u stem sal hoor. Amen. Ons lees vanoggend saam uit die baie bekende, ek sien die PowerPoint is alweer af, maar Matteus 7, vers 15 tot 23. En ek dink baie van julle ken hierdie teks baie goed. En baie van julle sal dalk nou met my saamstem en sê dat ja, dit is nogal 'n moeilike teks. En ek weet nie of ons dit so kan stel nie, maar dit is nogal 'n kras en harde teks hierdie. En dit maak ons amper bang en dan wil ons eerder net verby dit blaai, want ons wil nie eintlik hierdie woorde hoor nie. Maar vriende, juist dan, as ons dit besef, dan het ons eintlik juist nodig om 'n slag weer hierdie woorde te hoor. Om opnuut weer te besef wat van ons verwag word. Nou soos gewoon en soos dit nou maar, soos ek nou maar is, hou ek al van om so 'n bietjie agtergrond net bietjie te skets oor die teks. En hierdie teks vorm deel van die bekende bergrede. En hierdie gedeelte is die einde van die bergrede wat ons vanoggend gaan lees, maar dwars deur die hele bergrede af van Matteus 5 is daar hierdie goue draadjie tot by die teks wat ons vandag lees. En dit is dat volgelinge van Christus prakties in hulle Christenskap moet wees. Ons moet doen. Ons moet nie leeblikke wees nie. Ek onthou lank terug, ek dink ek was nog in die laerskool, het een onderwyser met 'n maandagoggend saalopening gesê, leeblikke maak die meeste geraas. Nou ons moet nie daai leeblikke wees nie. Ons moet aksie neem, ons moet doen. En die Griekse woordjie wat hier gebruik word om ons aan te moedig om aksie te neem en te doen, is poieien. Maar hierdie woord beteken letterlik om vrugte te dra. En dan word die betekenis so klein bietjie aangepas om 'n vergelyking te tref dat gelowiges dade moet voortbring, soos wat bome goeie vrugte voortbring. Nou vriende, net soos daar vandag ook vals profete is, was daar in hierdie tyd regtig 'n kwessie oor vals profete, want die mense het Jesus aangeneem en toe het hulle ewe skielik die wet van God net tot niks afgemaak nie en ewe skielik net bly vasglo dat daar's al hierdie stel nuwe reëls, so kom ons vergeet totaal en al van die wet van God, die wet waar volgens die Jode geleef het. En die mensdom in daardie tyd het amper 'n morele vakansie gehad. Dink vir 'n oomblik die implikasies wat sou gebeur as ons nou vandag in hierdie 21ste eeu vir mekaar moes sê, ons gaan op 'n morele vakansie. Die wet van God beteken niks meer nie, ons is op 'n morele vakansie. Absolute chaos. En vriende, daarom beklemtoon Matteus dwars deur hierdie gedeelte die belangrikheid van ons lewenswyse. Dat ons optredes moet getuig dat ons volgelinge, ware volgelinge van Jesus is. En daarom kan ons nie die wet tot niks afmaak nie. Maar kom ons lees saam Matteus 15
Matteus 7 vers 15 tot 23. Pas op vir die valse profete. Hulle kom na julle toe in skaapskleren, maar in werkelijkheid is hulle verskeerende wolwe. Aan hulle vrugte sal julle hulle ken. Kry een mens dan druiwe aan doringstruike of vye aan dissels? Elke goeie boom dra toch goeie vrugte, maar een slechte boom dra slechte vrugte. Een goeie boom kan toch niet slechte vrugte dra nie, en een slechte boom niet goeie vrugte nie. Elke boom wat niet goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. So sal julle die valse profete dan ook aan hulle vrugte ken. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Baie sal daar die dag vir my sê, Here, Here, het ons dan nie in u naam gepreek nie, deur u naam duivels uitgedryf en deur u naam baie wonders gedoen nie. Dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree. Vriende, Jesus was een dynamische prediker gewees, en hy het met gesag gepraat oor God en oor Godse koninkryk, en daarom het een klomp mense hom gevolg, en daarom het hy een groot skare gehad, wat gereeld achter hom aangeloop het, en wat wou gehad het, dat hulle hom moes aanraak. Maar een van sy bekendste preke is juist hierdie bergrede, vanaf Matteus 5 tot 7. En in hierdie preek, dan kom stel Jesus, as ons nou bykie voorin toe gaan lees, meer na hoofstuk 5 se kant toe, dan kom stel Jesus hierdie amper nieuwe reels voor. Maar met dit sê hy nie dat ons van die ou wet moet vergeet nie, hy sit amper by, om het vir ons nog makkeliker te maak. En hy beklemtoon dat volgelinge van God anders moet wees, dat hulle liefde moet uitleef, selfs teenoor hulle vijande. En hierdie hele preek, julle kan maar gaan kyk, hierdie hele preek gaan eindelijk oor praktiese christenskap. Ek wil net vir julle een kort story vertel, miskien om het net die hele situasie bietjie makkeliker te maak en beter te verduidelik. Eendag lang gelede was daar een nare wolf wat in 'n woud gebly het. En hierdie wolf was heeltemal uitgeworpe. Hy was totaal op sy eie en hy was baie honger gewees. Daar was nie kos in die woud gewees nie, maar gelukkig het hy naby 'n klein dorpie gebly. En by hierdie klein dorpie was daar verskeie rondloperhonde en is juist hierdie rondloperhonde wat sy aandag getrek het. Nie noodwendig omdat hy hulle as kos gesien het nie, maar juist omdat hy gesien het, dat hierdie rondloperhonde elke dag kos kry. Nou, het was een groot dorpie nie, so daar was maar min rondloperhonde, maar een van die ou tannies van die dorp het al self ontferm oor die honde, en elke dag vir die honde kos gegee. En ewe skielik dink hierdie wolf, maar dalk moet hy homself vermom as 'n wolfhond, om ook kos te kry. En hy gaan in die dorpie in, en natuurlik, dit is 'n wolf, so hy lyk verskriklik baie na 'n hond ook, en hy verdraai so bietjie sy geaardheid om meer by die honde in te pas. En baie vinnig is hy ook gesien as een van die honde, een van die rondloperhonde van die dorp. En net soos die ander honde, het hy ook by sy bakkie kos gaan staan en kos gekry by hierdie tannie. Nou natuurlik kon hy dit reg kry, want hy is 'n wolf en honde is familie van mekaar, so baie mense kon hom misgis, omdat hy eintlik maar net soos 'n hond lyk. Maar in ander opsigte was dit dalk ook maklik om hom uit te vang, want 'n wolf is baie meer aggressief as 'n hond. Vriende, hierdie verhaaltjie wys 'n situasie uit waar 'n wolf homself as 'n hond voordoen.
En hy doen dit ter wille van voordeel wat hy vir homself wil geniet. En Jesus het na by die einde van hierdie bergrede, het hy 'n soortgelyke situasie beskryf. Die mense wat tot hulle eie voordeel voorgee, dat hulle hom lief het. Ek wil weer vir julle vers 15 tot 20 lees, en kyk of jy miskien so paar vergelykings tussen hierdie twee verhale kan kry. Pas op vir die vals profete. Hulle kom na julle toe in skaapsklere, maar in werklikheid is hulle verskeerende wolwe. Aan hulle vrugte sal julle hulle ken. Kry 'n mens dan druiwe aan doringstruike of vye aan dussels, elke goeie boom dra tog goeie vrugte, maar 'n slegte boom dra slegte vrugte. Elke boom wat nie goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi, en so sal julle die vals profete aan hulle vrugte ken. Jesus begin eers in hierdie verhaal praat oor vals profete. Hulle is wolwe wat hulle self vermom om voordeel te trek uit die hele situasie. En hulle gee voor dat hulle kinders van God is, terwyl hulle eintlik nie is nie. Maar net soos die wolf uit ons verhaal dalk uitgevang is omdat hy te aggressief was, word die vals profete uitgevang deurdat ons hulle ken aan hulle slegte vrugte. Jesus sê niks oor die inhoud van hulle boodskappe nie, hy praat uit en uit oor hulle lewenstyle. En ja, natuurlik, Jesus gebruik die beeld van 'n wolf in skaapklere en die beeld van 'n boom in vrugte, maar die beginsel bly dieselfde. En Jesus beklemtoon hierdie punt deur twee keer te sê, so kan julle die vals profete uitken aan hulle slegte vrugte. As jy jouself voorstel en jy sien in jou geestesoog hoe jy staan voor hierdie bergrede wat nou gepreek word, en jy sien hierdie menigte skare om jou en Jesus wat hierdie wonderlike preek lewer, dan kan mens nogal sien dat almal so sit en hulle koppe knik en saamstem met dit wat Jesus nou sê. Ja, dit is so, vals profete, ons sal hulle uitken, 100%. Want hulle verstaan nou hoe om vals profete uit te vang. En almal in Jesus se gehoor is natuurlik gemaklik, want Jesus praat van mense wat ver van hulle af is, want hulle sit voor Jesus, so natuurlik is hulle nie die vals profete nie. Jesus praat van die mense ver weg van hulle af. Maar dan praat Jesus verder. En hy sê in vers 21 tot 23, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Baie sal daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons dan nie in u naam gepreek nie, deur u naam duiwels uitgedryf en deur u naam baie wonders gedoen nie. Dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree. Ek is seker net soos nou sal ons 'n speld in daardie gehoor kon hoor val. Want skielik praat Jesus met elke liewe een van ons en in daardie tyd elke liewe een van die gehoor wat hom as Here aanspreek. Vriende, ek weet soos wat hierdie teks my onrustig maak, was daar groot onrustigheid in die skare gewees. 2000 jaar later moet hierdie boodskap ons nog onrustig maak. Want Jesus praat hier met sy kerk, met hulle wat met ons wat hom as Here aanspreek. En vriende, hierdie onsekerheid is eintlik belangrik. Hierdie preek is nie vir heidene of mense wat die Here nie ken nie. Hierdie preek is juis vir die mense wat vir Jesus ken. Of eerder vir mense wat dink dat hulle Jesus ken.
Want skielik is hier een type vereiste waarin ons as gelowiges gemeet word. Waarin ons onszelf moet meet. Dat ons die wil van God doen. En dat ons prakties in ons christenskap sal leef. Dat ons nie net sal klomp geraas maak en klomp goed sê vir mekaar, maar hier in die achterkant, dan doen ons maar net die verkeerde ding en ach, kom ons skram net weg van hierdie boodskap af, want dit is toch net makkeliker om hier te leef. Want dan beteken hierdie hele preek eindelijk niks. Die Here se mense dra vrugte wat wys dat hulle mense van die Here is. Wat wys dat hulle hom ken en dat hulle hom liefhet. Wat wys dat hulle bereid is om moeite te doen en op te offer ter wille van die koninkryk van God. En vriende, dit is die punt van hierdie preek. Dit vra van ons toewyding en gehoorsaamheid en ja, dis moeilik. Dit is nie maklik, dit is nie veronderstel om maklik te wees nie. Vriende, en daarom moet ons nie wegskram van die res van Jesus' woorde nie. Hy spreek een sware en permanente oordeel uit, gaan weg van my af, oor die mense wat gemaak het of hulle hom ken. Ek wil regtig nie as een van die mense afgemaak wees, wat die Here voor sê, gaan weg van my af, jy wat gemaak het of jy my ken, ek wil regtig nie een van die mense wees nie. Het is in elk geval so dat in daardie tyd die mense ook baie kerkaktiwiteite gedoen het, dat hulle baie actief was, dat hulle deelgeneem het, dat hulle gepreek het, wonders gedoen het, duivels uitgedryf het. En toch was hulle maar nog steeds wolwe en skaapskleere. Mense wat nie vrugte gedra het, wat wys dat hulle kinders van die Here is nie. Ek is seker hierdie woorde van Jesus ontlok een klomp emoties by sy hoorders. Selfs by ons ook. As ek maar net dink aan myself, dan maak verskriklik baie emoties by my wakker, want is ek regtig in hierdie wonderlike verhouding met die Here wat ek gedink het ek is, of sê ek maar net so? En nou is die versoeking daar om net vinnig hier verby te blaai en te gaan soek na waar is die troos agter hierdie hele boodskap. Maar vriende, ons moet waak daarteen om te vinnig verby hierdie spanning te blaai. Want Jesus het bedoel dat hierdie preek 'n waarskuwing moet wees. En ons moet die waarskuwing behou sonder om dit te verswak. En ja, ons weet dat ons veilig in die Here se hande is en dat hy ons veilig hou. Maar die opdrag uit hierdie gedeelte bly steeds dat ons juis uit hierdie veiligheid moet leef en moet vrugte dra wat wys dat ons kinders van die Here is. Ek wil afsluit met 'n verhaal wat ek op die webtuiste van Kruispad gelees het. En hierdie teks of hierdie story het vir my onmiddellik uitgespring, want het gaan ook oor ons teks vanoggend, maar ek kon my 100% met hierdie verhaal vereenselwig. Omdat ek net soos hierdie skrywer ook op 'n appelplaas groot geword het en ook Julie maande die Kaap vir die Wildtuin verruil het. Hy skryf, ek onthou van kleintyd af, hoe lekker die appels op ons familiese plase daar in die koue Bokkeveld was. As jy hom van die boom af gepluk het en net so vee gegee het en dan jou tanden vinnig in hom gebyt het, kraak dit sommer so van die varsheid. Dit was asof jy die varsheid in die appel kon proe. Ek kan nie eintlik onthou van een appel wat ons afgepluk het, wat met die eerste hapslag melerig was nie. Die een na die ander was vars, kraakvars. Maar nou dat ek ouer is, met 'n bietjie meer verstand en kennis, besef ek dat die boomse vrugte nie sommer so van self mooi kom nie. Dis harde werk. Die regte hoeveelheid water en kunsmis moet dwars deur die jaar toegedien word. Die boom moet reg gesnoei word en gevorm word.
My mond hang oop as my broer wat die boere aanbeveel oor water en hoeveel spuitstowwe hulle moet toedien, vertel hoe duisende liters die manne voortdurend moet spuit om die vrugte teen motte, peste en pla te beskerm. Baie sweet moet eers in daardie grond val voordat die appels kraakvars gepluk kan word. En dan is my neefs daar in die koue bokkeveld oorstelp van geluk, want dit het gewerk. Die sweet was die moeite werd en julie maand kan allemaal afpak op Hartenbos of die Wildtuin. Maar as die vrugte in die kraak vars is nie, dan loop die manne kop onderste bo. So eenvoudige verhaal en boodskap, maar so verstaanbaar. Vriende, hierdie preek van Jesus gaan eintlik net oor mense wat baie dinge preek en sê en vertel hoe lief hulle vir God is. Maar hulle dade lyk nie so lekker nie. Hierdie teks moedig ons vandag aan om so bietjie te introspeksie te doen en so bietjie te gaan kyk na hoe lyk my vrugte werklik? Hoe lyk my dade? Ja, ek bely dat God die Here is en dat ek sy kind is, maar hoe lyk my dade? Is hulle kraakvars of is hulle melerig? Vriende, God het jou goed gemaak, because God makes no mistakes or junk. Jou gene is reg. Jy is ontwerp om kraakvars vrugte te dra. Maar as ek so na my vrugte kyk en as ek baie keer in die wêreld kyk en die vrugte om ons kyk, dan maak dit 'n mens bietjie angswekkend want die vrugte lyk nie altyd so goed nie. Ek dink ons het vergeet van die sweet wat in die grond moes val. Ons het vergeet van die werk en die energie wat dit verg om te sorg dat die appels beskerm word deur peste en pla. En as ons dit vergeet, dan sê die groot boer vir ons, dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree. Ja vriende, dit klink nie lekker nie en dit maak 'n mens amper bang. En eintlik is ons net lus om 'n lekker storie van God te hoor, om te hoor hoe God ons sal dra en hoe God ons sal beskerm en hoe God ons deur swaar tye sal lei. Maar Jesus draai nie doekies om nie. Ons, ek en jy, het 'n verantwoordelikheid. Ons moet toesien dat ons die regte vrugte dra. Ons het 'n verantwoordelikheid om die regte kunsmis en water op die regte tye toe te dien. Ons moet spuit sodat ons vrugte kan beskerm. Dat ons saam met die groot boer kan toesien dat ons die beste kraakvarste vrugte kan oes en groot maak, dat dit geoes kan word. Want dan sal die honger se hongerpyne gestil word. En vriende, dan sal ons vrugte, my en jou vrugte, ander mense se lewens verander. En so sal die koninkryk van God groei. En so sal ons gereed wees om van die boer dan op die ou eind te hoor. Ek ken jou mos. Jy was die een wat goeie vrugte gedra het. Kom asseblief binne. Kom in my koninkryk in. Hoe lyk jou vrugte? Is dit kraakvars of is dit sommer met die plukslag al melerig? Waar moet jy nog so bietjie gaan skoffel en kunsmis saai en water gee en bietjie spuitstowwe toedien sodat jou vrugte weer kraakvars kan wees. Weer kraakvars kan wees. Ek sluit af met 'n lied wat ek vir julle wil speel. En terwyl jy aan hierdie laaste paar vrae dink, luister ook tog na hierdie wonderlike woorde van hierdie mooi lied.
hoe die hele schepping, die kleinste weesiekie van die schepping, die see, die klippe, die berge, die bome, die sterre, hoe alles buig tot Godse eer. So vrienden, hoeveel te meer nie ons nie? Hoeveel te meer nie ek en jy, wat juist op hierdie aarde geplaas is, om 'n wakende oog oor hierdie skepping te hou nie? God of creation, there at the start, before the beginning of time. No point of reference, you spoke to the dark and fleshed out the wonder of life. And as you speak, 100 billion galaxies are born. God of your promise, you don't speak in vain, no syllable empty or void. For once you have spoken, only sure in silence, follow the sound of your down my heart through all of my failure and pride. On a hill you created the light of the world, abandoned in darkness to die. And as you speak, a billion things disappear.
Heere God, dank je dat ons kan weet dat U ons nooit los nie. Heere, en ek kan het vra dat U met ons sal wees, dat ons soos die rest van U skepping sal buig na U wil. Heere, want U kies ons 100 miljard keer oor en oor. So Heere, ons sal U ook kies 100 miljard keer oor en oor. Amen. Vrienden, ek dink vir die tyd en vir die, nog een vergadering wat hierna moet gebeur, gaan ek vra as dit oké is, ek weet nie of ek dinge baie omkrap nie, dat ons die kollekte by die deure opneem, is dit reg so, Tannie Sonja, as julle krap ek nou baie die mekaar, en dan sluit ons nou af met lied 205. Kom ons staan en dan sing ons saam lied 205. Lof aan die Vader, verheerlik die Seun, verliefde genade, verlossing en steun, dat elkeen wat glo nie verlore mag gaan, maar ewig voor hom as verloste kan staan. Lof die Heer, lof die Heer, sing gelowiges saam, loof die Heer, loof die Heer, prys Heilige Naam. Hy kom uit genade, ons sondes verzoen, so vrymoedig ons Vader kan noem, ons loof, ons aanbidding, o Vader, ons lied is nietige klanke dier kinders gebied, doch sien nie ons nood en verhoor ons gebed, oneindig die liefde wat hy vir ons het. Loof die Heer, sing gelowige saam, loof die Heer, loof die Heer, prys Heilige Naam. Hy kom uit genade, ons sondes vergewe, ons om vrymoedig ons Vader kan noem. Jy het my hart nagejaag, al het ek jy so dikwels teleergestel. Maar jy het die graf oorwin en het achtergelos, sodat ek hier en nou kan leef. So sal ek dan ook, Heere. Want jy kies my 100 miljard keer oor en oor, want Heere, jy is die een wat niemand achterlos nie. Vriende, mag jy werkelijk hierdie genade van die Heere ervaar, wat jou so oneindig lief het, dat hy jou 100 miljard keer oor en oor elke dag kies. Amen.